Die skryfproses. Gebruik hierdie stappe vir beter skryfwerk. This is something you're incredibly familiar with, the writing process. Die skryfproses is 'n reeks stappe om te neem wanneer 'n skryfstuk geskep word. Beplanning is die proses van dink-scrims. Hier is 'n voorbeeld van 'n kopkaart wat jy kan gebruik. Die eerste konsep. Stap 2. Die proses om 'n idee wat in jou kop gevorm het te neem en dit op papier te plaas. Jy sal dan jou stuk hersien. Hersiening is om jou konsep te neem en enige veranderinge of beterings aan te bring. Redigering is die proses om jou geskrewe stuk meer leesbaar en verstaanbaar te maak. Na al 4 stappe kom ons by ons finale konsep. Sodra jy jou skryfstuk hersien en geredigeer het, skryf jou finale konsep na die beste van jou vermoë en vermy enige moontlike foute. Wees kreatief en lekker skryf.